So sin 45 geef nou 0,71 en 2 kos 25 1,81. Jy moet sê as jy nie saamstem nie, dat ons kan kyk daarna. Tans 45 plus 10 is dan 1,43 en 3 tans 5 plus 10 is 0,80. Hulle het gesê met afrond tot 2 desimale, jy moet vir my daar 0 agterna sit. Jy kan nie net sê 0,8 nie. Dan 50 plus 40 se sin, daarin sal dan ook 2 desimale is eintlik, hulle het gesê waar nodig. So hier is nie nodig om desimale te skryf nie, want dit is 1. Dan sin 50 plus sin 40, gaan ons sê 1,41. Sin 2 mal 35 is 0,94. 2 sin 35, 1,15. Dan die volgende enetjie 0,78. Dan hierdie een weer 0,10. Tan kwadraat 60 is 3. En sin kwadraat 20 plus cos kwadraat 20 is 1. By F. So jy gaan sê sin 50, jy gaan jou hakie toemaak, en jy gaan sê plus sin 40, en jy gaan jou hakie toemaak, is gelyk aan 1,41. Goed, by nummer 2, daar is jou x-waarde 43 en jou y-waarde 24 en jy het gesê het of het waar of onwaar is. Ek sien party van julle skryf nie vir my waar of onwaar, waar is jou bewerkings? In die eksamen of toets kry 0, want ek het nie 'n bewerking daar nie. Sin 43 plus 24 is 0,92 en daai enetjie werk uit op 1,09. Ja, dis reg, of jy kan net dan nou sê, dis onwaar, want jy kan ons dadelik dan nou sien, dis onwaar, maar jy kan ook sê net, linkerkant is ongelyk aan regterkant, dis reg. Goed, by nummer B, daar gaan ons dan nou hê die 2 maal met die sin van 43 grade, so dit gee my 1,36, en dan sê ons by die ander kant sin 2 maal 43 grade, en dit gelyk aan 0,997, so dit gaan eintlik afrond na 1,00 toe. So hierdie enetjie is dan ook onwaar. Ja, jy moet, want daar was 'n 0,997, so dit is 'n afgeronde getal, so ja, jy moet dan afrond, dit is nie net 1 op jou sakrekenaar gewees nie. 3 cos 24, gaan jy skryf 3 cos 24 grade, dan kry jy 2,74, en dan as ons hierdie ene gaan uitwerk, cos 24 plus cos 24 plus cos 24, is dit ook 2,74, so die antwoord is dan waar. Of linkerkant is gelyk aan regterkant. Dan met die volgende enetjie gaan jy sê tan, en dan binne in jou hakkie, gaan jy jou breek oopmaak, en sê 43 plus 24, op die 2, en dan sluit jy jou hakkie, en dan kry jy 0,66, vir daai ene gaan ons bo die lyn hê in die breek tan en dan binne in die hakkie 43 plus 24 sluit die hakkie en dan onder die breek is 2 en dit gee my 'n ander antwoord van 1,18. So dis onwaar. Sin 43 grade by die volgende ene is dan weer gelyk aan 0,68. En as jy daai ene uitwerk, cos 90 minus 43, dan kry ons ook 0,68, so dis dan waar. By hierdie een, sin kwadraat 43, gaan jy op jou sakrekenaar intik, sin, en dan maak jou sakrekenaar mos nou self 'n hakkie oop, 43, sluit jou hakkie en dan kwadreer jy hom, dan kry jy 0,47. Vir hierdie ene moet jy intik as die hoek wat gekwadreer word, so daar gaan jy intik sin, dan maak jy sakrekenaar jou hakkie oop, sê 43, dan sit jy dadelik jou kwadraat, en dan gaan jy die hakkie sluit en sê is gelyk aan, dan is die hoek wat nou gekwadreer word, nie die hele sin nie. So nou kry jy 0,75. So hierdie is onwaar. Is almal by my.
Goed, hierdie enetjie tan 43, vir hom kry ons dan 'n 0,93. En as jy sin 43 op kos 43 intik, kry jy ook 0,93, so dis waar. As jy sê 1 minus kos, en dan maak hy hakkie oop 43 kwadraat, as na die hakkie moet jy by die kwadraat sit nie, binne in die hakkie nie, anders gaan hy die hoek kwadreer. Dit moet net gou intik, dan kry ek 0,47. En vir die ander enetjie sin 43, wat ek moet kwadreer, kry ek ook 0,47, so hierdie een is dan ook waar. Ja. Hierdie enetjie. Ok, so kom ons gaan net gou op die sakrekenaar, gaan jy met ander woorde 'n stuk sin, dan maak hy self die hakkie oop en sê 43, en dan sê jy dadelik kwadraat, sluit die hakkie, is gelykant. So kwadreer fisies die 43 grade. As die kwadraat buite die hakkie staan, dan kwadreer jy vir sin. So hy kwadreer jou antwoord. Ja, dis hy. Ok. Goed, by die volgende ene gaan ons sê sin 2 maal 43, so dit is eintlik maar sin 86. Wil julle my klas verlaat? So ek kry dan 0,998, dit is weer eintlik maar 1,00 as ek dit gaan afrond. En dan 2 sin 43. Ag, ekskuus. Ek maak so. Goed, en dan kry ons vir die ander enetjie ook 0,998 wat dieselfde dan nou 1,00 gaan wees, so daarom gaan ons hier so sê, dis waar. As jy hierdie ene intik, dan sit sin 43 sluit jou hakkie kwadraat, plus kos 43 sluit jou hakkie kwadraat, en dan kry ons 1. Die ander ene is sin 43 plus kos 43, dit moet alles saam in een hakkie kom, en dan kwadreer jy die antwoord, en dit gee dan vir jou 1,997, dit sal met ander woorde 2,00 wees. So daarom is hierdie antwoord onwaar. So dit is allemaal reg met die sakrekenaar waar die kwadraat moet kom, want dit is nogal belangrik. So as jy die sin wil kwadreer, dan is dit sin, die hakkie gaan oop, jy sit die hoek, jy sluit die hakkie, dan kom die kwadraat daarna, dan beteken dit ek kwadreer die hele sin. Maar as jy die hoek wil kwadreer, dan is dit sin, hakkie, die hoek, kwadraat, sluit die hakkie na die kwadraat. Ja, jy hoef nie, jy kan 'n hakkie sit vir hierdie ene, dat ek net weer hier, jy sit 'n hakkie, dan sit jy in jou sin 43, dan sluit jy net jou hakkie, dan sê jy jou plus, dan die kos 43, sluit die hakkie, en dan moet jy nog 'n hakkie sluit, en dan kwadreer jy eers, en dan gaan jy jou antwoord kry. Okay. Goed, dis